Vandag vier ons jeugdag. Jeugdag beteken 'n nuwe beginning. Goeie vir dit wat jy werk hier en hello for new opportunities. Waarom is julle so stil besig? Antikas is die face van my en mam, dis 'n nuwe collagen produk. Gaan sy met gou fiks geneem. Collagen produk? Het ook nog. Why have you been acting strange? Gemos! Ik het gewoon, ik loop jou raak! Zweli, wat is dat nu? Waar is mijn pa?